Welkom. In vandag se les gaan ons die noodsaaklike verhouding tussen 'n besigheid en 'n onderneming ondersoek, twee terme wat dikwels uitruilbaar gebruik word, maar hulle speel afsonderlike en komplementêre rolle in die wêreld van handel. In die wêreld van handel word die terme 'n besigheid en die vestiging dikwels saam gebruik, maar hulle verteenwoordig afsonderlike elemente wat hand aan hand werk. Om hul verhouding te verstaan, is dit noodsaaklik om te begryp hoe besighede fisies en wettiglik in die ekonomie funksioneer. Besigheid verwys na 'n organisasie of aktiwiteit wat betrokke is by die produksie of verspreiding van goedere en dienste om 'n wins te maak. 'n Instelling is die fisiese ligging of plek waar die sakebedrywighede uitgevoer word, soos 'n winkel, fabriek of kantoor. Regs- en operasionele skakel. Elke onderneming moet gekoppel wees aan 'n geregistreerde besigheid, wat moet voldoen aan regulasies soos soneringswette en veiligheidskodes wat die bedryf daarvan bepaal. Handelsmerk en kliënteverhouding. Die onderneming dien dikwels as die aanvanklike kontakpunt met kliënte, wat beide handelsmerkpersepsie en kliëntervaring vorm. Groei en uitbreiding. Met besigheidsgroei kan nuwe ondernemings soos takke of afsetpunte oopmaak, wat die handelsmerk op verskeie plekke verteenwoordig en as operasionele basisse optree. Handelsmerk en kliënteverhoudings. Die onderneming dien dikwels as die aanvanklike kontakpunt met kliënte, wat beide handelsmerkpersepsie en kliëntervaring vorm. Groei en uitbreiding. Met besigheidsgroei kan nuwe ondernemings soos takke of afsetpunte oopmaak, wat die handelsmerk op verskeie plekke verteenwoordig en as operasionele basisse optree. Groei en uitbreiding. Met besigheidsgroei kan nuwe ondernemings soos takke of afsetpunte oopmaak, wat die handelsmerk op verskeie plekke verteenwoordig en as operasionele basisse optree. In wese verskaf die besigheid die visie, strategie en wetlike raamwerk, terwyl die onderneming die produkte of dienste aan kliënte lewer. Saam vorm hulle 'n interafhanklike stelsel, waar strategie uitvoering ontmoet en beplanning aflewering ontmoet.